Introducing an Afrikaans concertreeks. Juffrouw. Man? Je gezegd. Man. Je vertel. Wat? Je recht, man. Ik is altijd recht. Kijk, 654.330.000. Goedemorgen en baie welkom bij AutoTune. Ik is Jannes. En ik is Dan. En Sam is ons baie blij om jou weer te zien. Of Dennis. Dennis. Ons het een nieuwe naam gekry, dankzij Johan en Jacobien. Ons is niet dood nie. Nee, ons is levendig. Wat? Ons, wat? Ja. Ons spring, skop, spoeg, bijt, eet en krap. Nog steeds. Krap. Krap, hy het gesê krap. Ons was een beetje bezig in die afgelopen tijd en ons het nie by AutoTune uitgekom nie, maar ons wil net sê, ons het julle gemis en ons nog steeds sê en ons gaan nie ophou nie. En ons wil sê baie baie dankie vir die ondersteuning sover, want waarmee ons bezig was, het nogal lekker aanklank gevind by julle. Of so sê YouTube. So sê YouTube. Maar, op daai noot, ons was bezig met een paar projekies. Ons het Bob John in die woud gaan soek. Ons het een video geskiet vir Robbie. Robbie, toe het ons Rolien Strauss gedoen, Secrets to My Growth, al nieuwe video's kom nou uit, maak seker jy kyk uit vir hulle. Ons was in die Parel, dit was fucking warm. Ja. Dan het ons... Lia! Lia, dit is een nieuwe jeniekie. Hy drop hierdie vrijdag wat kom, jy kyk hierdie woensdag, so vrijdag, oor 2 dae, is die video live gemaakt, seker om te gaan check op YouTube, en laat weet ons wat jy dink. Ek mag jou mis, Lia. Dan Jan Blaukast, December. Ja, December het ons gedoen, in die begin van die jaar. Nee, in December het... nie. Nee. Ja. Ons het boer, loop dier die blare. Yes, ons het van appel gekry, en natuurlijk Rowan Ash, Whiskey to My Soul. Daar is het nou. Dit is een paar projekies waarmee ons bezig was die afgelopen ruk. Ons hoop julle het geniet, laat weet ons... Wat is een van die video's was jou gunsteling? Maar, dit is nie die einde nie, dit is nie die begin. Ons het groot ding in die pipeline en dingetjies wat ons beplan, so het gaan baie lekker wees. En ons wil jou op die journey vat. As jy graag wil deel wees van die journey, maak seker om te subscribe hieronder en die video te share. En wie weet, as jy dit doen en jy los vir ons een comment, kan jy dalk wegstaan met 5 series. Nee, dit nie. As jy belangstel om in een van ons video's te wees, in een van die muziekvideo's, baie keer het ons dalk extra nodig of iets soos dit, asseblief, stuur vir ons ietsie op share die post, comment nou op, sê vir ons, jy stel belang om het te doen, en wie weet, dalk is jy in ons volgende video! Hallo, ek wil deel wees. Anyway, op ons moment, ek het een sakkie tricks, a bag of tricks, soos ek het noem. Bag of tricks. Wat gaan gebeur is, ek gaan hier my hand insteek, ek gaan dit uittrek, gaan ek vir jou instraai verduidelik wat het is, en dan gaan hy die selle doen vir my. Okay, here we go. Dit kom in om child-friendly te wees, dit is in een boom, en dan val dit, dan leer het op grond, en het opgetel, gooi erin, en maak je dit, asof het dat? Appel is. Nee. Boom is. Ja, maar die rechte woord, je trek je. Handgranaat. That's the one. Leeks! Nee. Leeks! Okay, meisies, het dit op hulle koppe? Hore. Dit is baie keer baie dier. Ek weet jy wil sê extensions, dis jy dit nie. Takkies. Ja, maar sy draad takkies op lare. A prins gee dit vir haar, betek jy? Soon. Ja, dit is baie keer baie dier. Jy het sê. Okay, What's that animal doing on your head? Ja, go. Wat's op haar kop, wat's op haar kop? Dier, hare, vere, dit is, nee. Dink aan die ultimate thing wat jy op iemand se kop kan sit om vir hulle autoriteit te gee. Kroon. Ja, mooi. Kroon. My beurt. Okay, jy gaan baie spesifiek, jy moet hierdie spesifiek wees. Okay. Hy het op Harley Davidson gery, die shotgun uitgehaal, gekak en ontskiet uit die hek. En hy dra dit. Wat? I'll be back. I'll be back, Sylvester Stallone. I'll be back, Mick Jagger. I'll be back, Ek sal dit sê, soos hy dit sê. I'll be back. Terminator! Wat sy naam? Obviously, die Sylvester Stallone. Give me to the chopper! Give me to the chopper! Arnold! Arnold Schwarzenegger! Sjap, hy is in een flik,
En Terminator, dan draai jy die ding op sy, om sy goed te beskerm van die bullets. Donker. Donker. Nee, nie west, op sy oor. Op sy oor. Ah, brille. Mooi, mooi, mooi. Het jy daar route gevat om brille te... Sylvester Stallone, serieus. Askies, die sonskerm in my oor, wat sit ek aan? Sonskerm. Sylvester Stallone van alle dinge. Yes, that was stupid. Okay. So, Kieskin! Okay, so, okay, so, jy moet om lang insit, diep asemhaal en blaas. Ja, ek weet nie, dit is nie, hier is PG-13. Jy moet redelijk een goeie asem hê om hierdie te kan doen. Swim. Dit, jy kan nie swim, jy kan nie swim wat uit hom. Wees meer specifiek. Dis nat. Koelrank. Jy sien dit baie keer gebeur in die tuin. Kinderkies doen dit met mekaar. Swim, dokter, dokter. Dokter, dokter, stethoskoop. Amper daar. Stethoskoop, skalpel, mes. Daar is een leidraad, daar is een leidraad. Waar? Toe maak ek hom nou na jou kant toe blaas. Bubbles! Wat doen kinders dit met mekaar in die tuin? Wat hulle hante by die tuin en speel bubble bubble. Ek het dokter, ek het dokter, dokter gespeel. Los die ene. Ok, nog een, nog een, nog een, go. Ok. Kijk bieke weg. Ek kijk twee keer weg. Ok, ek hier het. Kijk dan. Lang. Ja. As jy alleen is, gebruik jy dit. Ok. Om jy te verdedig. Tegen wat? As jy in die politie is, haal jy hom uit. Ja? En dan, as het donker is, sit hem aan. Is, ok, jy is alleen, is donker. Donker, jy wil sien waar jy loop. Skokstok. Nee, klik, klik. Ok, klik, klik. Klik, klik, lig. Klik, klik, klik. Klik, lig. Kluts! Sja! Ok, sja. Laaste jylle. Ok, dit is, as jy alkoholist is, het jy een? Probleem. Ja, baie groot ene. Hier is een kleinkie, kompak in jou sak. Mes, pocket knife. Amper. Hoekom is jy alkoholist met een pocket knife? Jy kan iets hier so insit en dit Beersie. Gebruik. Jy nie. Beersie heeft geld vir drank. Jy, wat? Ja, amper drank. Want hoe gaan dit, en wat sit jy dit? Fles. Ja, hoe groot? So groot. So groot. Okay. Whisky to myself. Luister hier, wat is die? Hoekom het jy dit gaan hol? Dit is yoghurt. Wie gaan dit eet? Ek? Goed. Dit is guava. Guaf. Dit is a guava berry combination. Maar op die noot, ons is excited vir die einde van die jaar. Ons hoop ons sien jou in Hartenbos vir die in Afrikaans Hartenbos concertreeks. 4 datums wat jy moet uithou op jou kalender, want dit is in Afrikaans se concertreeks. Check hier, ek trek het af. Kry ook kaartjes hier by iTickets. Sjap. Ek moes buk nou. Op die noot, ons is excited om julle te sien in Hartenbos. En bring jou brilletjies saam, jou speedo, en kom party saam. En jou sombrand trouw, asjeblief, dit is nogal hectic. Op die noot, sien ons jy later. Cheers, man. Gotcha. Wat ik net zei, dat was lekker.